Esther, waar welkom voor allemaal van jullie volgen. Welkom ook voor vrijgasten, voor nieuwe lidmaten. Het is blij dat die samenkomst hier is. En ook vanochtend hier aan die tafel van de Heer aan de zin. Volgend gaan ons als toetrede lied, vonklied 102, Samson. Je zal zien op die boord, dat is een lied wat ons eigenlijk 3 keer weer zing. Sing daar die kort strofetjie 3 keer weer, dan blijf je staan voor die voeten en die seengroep. En dan sing ons ons lofsang, gesang 205, vers 1, 2 en 3, dan blijf je staan voor ons geloofsbelijdenis en die lied direct daarna, en dan kan die weer die sitplekke innem. Kom ons begin dan, en sing as toetrede lied vonklied 102. Luister aandachtig na my, zodat jy kan eet wat goed is, en versadig kan word met die beste wat daar is. Gemeente, genade en vrede, kom vir julle van God onze Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Amen.
saam met die kerk oor al die eeue, as ons elkeen in ons hart soos volg sê. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige, algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. En as ons dit gesing het, dan was dit nie bloot net woorde wat oor ons lippe gekom het nie. Dis ook wat ons in ons lewe beleef. U is die bron van alles wat goed is. En daarom, o Here, vra ons vir u dat u ook vanoggend, as ons hier by mekaar is, ook alles wat goed is, uit u hand met ons sal deel. Dat u deur u Gees u woord vir ons verstaanbaar sal maak. En dat woorde wat uit die verre verlede na ons toe kom, vanoggend opnuut vir ons in ons harte en in ons lewens sal inklink, en dat ons dit sal beleef, maar dis u woorde vir ons. Ook vandag. En dan bid ons ook vir alles wat goed is uit u hand, hier aan die tafel, waar ons die goedheid op so'n besondere manier kan beleef. En daarom is die gebed in ons hart, raak ons aan, verander ons, Heer, gee ons insig, maak ons nuut,
en bring ons na daar waar U ons wil hê. Daar waar U ons geskaap het om te wees. Amen. Broers en susters, ons is vanoggend in die eerste Sondag van die Lijdenstyd. Die tyd van die jaar wat ons voorberei om saam met Jesus na sy kruis toe te stap en dan uiteindelik oor 6 weke op Goeie Vrydag voor die kruis daar op Golgotha te staan te kom. Oor die afgelope jare het ons in die tyd van die kerklike jaar gekyk na die omstanders om die kruis en hoe daardie gebeure hulle geraak het en wat ons ook by hulle kan leer. En ons het gekyk na die laaste woorde van Jesus aan die kruis en wat dit vir ons in ons lewe en ons geloof beteken. En ons het ook na die laaste week van Jesus se aardse lewe gekyk in die reeks 8 dae wat alles verander het. In verlede jaar het ons gekyk na wat dit beteken om as disippels ons kruis op te neem en as het ware agter Jesus aan te stap Golgotha. Maar vanjaar wil ek hê dat ons op 'n ander plek sal begin. Ons moet vir onsself die vraag antwoord: maar hoekom is dit alles nodig geweest? Hoekom was dit nodig vir Jesus om die kruispad te loop? En soos wat ons in hierdie hele reeks wat oor die hele lydingstyd gaan strek, sal sien, is dit alles omdat die mensdom hulle in 'n sekere toestand bevind. Omdat hulle as het ware op 'n sekere plek bevind. Ons sal sien, ons almal was oos van Eden. Nou kom ons kyk 'n bietjie wat dit beteken, waar dit vandaan kom. En om dit te kan doen, moet ons na die heel begin van die Bybelse vertelling gaan. Die skrywer van die eerste boek van die Bybel vertel vir sy lesers 'n baie aangrypende verhaal. 'N Verhaal wat baie mooi begin, maar wat dan al skewer en skewer loop. Hy vertel van hoe God in die oerchaos ingryp en alles uit niks uitskep. Ons as moderne mense vra baie keer vra aan daardie eerste verhaal wat dit dood eenvoudig nie kan of wil beantwoord. Ons wil weet hoe het alles tot stand gekom. Maar hoe dit alles gebeur het en hoe lank dit gevat het, dit is vir daardie eerste verhaal eintlik onbelangrik. Dis bloot nie die punt van die verhaal. Wat belangrik is vir die skrywer, is dat het God is, wat alles uit niks uit gemaak het. Dis wat Genesis 1 en 2 vir ons wil vertel. En in die vorm van 'n goed gestruktureerde, byna 'n poëtiese verhaal, probeer die skrywer vir ons hierdie geloofswaarheid oordra. God het alles geskep. En in die proses het God 'n besondere verhouding met veral een van sy skepsels ingetree, die mens. In die verhaal word die besondere verhouding tussen God en mens uitgedruk in die prentjie dat God en hierdie spesiale skepsel saam in die tuin van Eden gaan stap het. Saam in daardie tuin gaan stap het wat God spesiaal vir hulle aangelê het. Dis 'n aangrypende prentjie van nabyheid, van intimiteit, van gemeenskap tussen God en mens. Alles wat God gemaak het, was goed. Alles was in balans. Daar was harmonie. Daar was vrede, daar was God se shalom. Dis soos God het bedoel met sy skepping. Alles in harmonie en in balans en veral daar was intimiteit tussen God en mens.
was paradijs. Dit was Eden. Maar daar was een onzeker factor. Hoe gaan die mens reageren op dit wat God vir hom daar in Eden geskep het? Hoe gaan hy op hierdie Eden reageren? Wat gaan hy daarmee maak? Gaan die mens dit omarm? Of gaan die mens sy rug daarop draai? En die twee opties wat voor die mens gelê, die omarming van Godse bedoeling of die rug draai op Godse bedoeling. Daardie twee opties wat voor die mens gelê het van die heel begin af, word simbolies voorgestel met twee bome met vrugte. En terloops, dis nog steeds die twee opties wat vandag voor elke mens oop lê. Ook voor my en voor jou. Aan die een kant die boom van die lewe, die simbool van hoe God die lewe en sy verhouding met die mens bedoel het. En aan die ander kant die boom van kennis van goed en kwaad, die boom wat as jy van daardie vrugte eet, jouself soos God wil word. Dis die twee opties wat voor daardie eerste mens oop lê. En nou hang die vraag in die lig wat daardie eerste mens se keuse dan gaan wees. Van watter boom se vrug gaan hulle eet? En in daardie heel vroegste verhaal kom die bose dan op die toneel en begin hy met die vrou praat. Ons lees: die slang was listiger as al die wilde diere wat deur die Here God gemaak is. En het vir die vrou gevra: het God werklik gesê, julle mag van geen boom in die tuin eet nie? Die vrou het die slang geantwoord: ons mag eet van die bome, van die vrugte van die bome in die tuin. God het net gesê, ons mag nie eet van die vrugte van die bome in die middel van die tuin nie. En ons mag dit nie aanraak nie, want dan sterf ons. Toe sê die slang vir die vrou: julle sal beslis nie sterf. Maar God weet, julle oë sal oopgaan die dag as julle van daardie boom eet. En dan sal julle soos God wees, deurdat julle alles kan ken. Jy sien, die bose probeer die mens oortuig dat het maar in orde is om te eet van die vrugte van enige boom wat jy graag van sou wou eet. Dis maar in orde om God se wil te oortree. Jy het eintlik die reg om te eet van die vrugte wat jy wil, want jy kan self vir jouself God wees. Jy hoef jou nie so te laat inperk deur God se reëls. Jy kan maar self die een wees wat besluit. Jy mag jou eie God wees. Dis die kernboodskap van die slang. Kom maar, gun jouself om soos God te wees. Kom maar, word jou eie God. Dis toch eintlik hoe God jou gemaak het. En die skepsel met wie God so 'n spesiaal, so 'n intieme verhouding gehad, val af. Toe besef die vrou dat die boom se vrugte goed is om te eet en mooi om na te kyk en begeerlik omdat dit kennis kan gee. En sy het van sy vrugte gepluk en geëet. Sy het ook vir haar man by haar gegee en hy het geëet. Hulle albei se oë gaan toe oop en hulle besef dat hulle kaal is. Hulle het gehoor hoe die Here God in die tuin wandel teen die tyd dat die aandwind opkom. En die mens en sy vrou het vir die Here God weggekruip tussen die bome van die tuin. Maar die Here God het na die mens geroep en vir hom gevra: waar is jy? En die mens antwoord: ek het u hoor wandel in die tuin en ek het bang geword, want ek is kaal. Toe het ek weggekruip. Een happie en alles verander. Daardie keuse om self God te wil speel, self die reg op te neem om te besluit
wat ek sal doen, wanneer ek dit sal doen, omdat ek dit wil doen. Dit het ingrypende gevolge. En die ergste daarvan was, die mens verloor daardie spesiale, daardie intieme oogverhouding met God. Die shalom was weg. Die harmonie is daarmee heen en hulle saamstap in die tuin moet plek maak vir wegkruip vir God. Dit wat God bedoel het met die skepping het stikkend geword. Een hapie van die verbode vrug word as 'n ware die teken, word die simbool van mense se eie willige, eie geregtige God speel met al die stikkendheid wat daaruit voortvloei. Die mens verloor sy intieme verhouding met God. En die enigste ding wat hulle nog doen, is om te probeer om in die bosse vir hom weg te kry. Hulle verloor hulle plek in die tuin van Eden. Daar waar die harmonie en vrede en God se bedoeling heers. En dan staan daar in vers 24. Die Here God het die mens uitgedryf. En om die toegang tot die boom van die lewe te bewaak, het hy oos van die tuin van Eden gerubs gesit en ook 'n vlammende swaard wat heen en weer beweeg. Die mens eet van die verbode vrug en dan verlaat hy die tuin en hy gaan woon aan die ooste kant daarvan. Daarom word die ooste kant van die tuin bewaak. En hulle moes dit deurlopend besef het. Hulle is nou oos van waar hulle moes wees. Hulle is oos van waar hulle kon gewees het. En dit vat nie lank vir die mens voordat die stikkendheid in hulle lewens al erger en al erger word. Skaars is hulle oudste twee seuns volwasse, toe die afwesigheid van harmonie en vrede op 'n baie duidelike, op 'n baie skrikwekkende manier sigbaar word. Hierdie twee seuns het verskillende belange gehad. Die een was 'n landbouer, die ander een was 'n nomadiese veeboer. En hierdie twee oerbestaanswyses, die twee maniere in die oertyd om jou bestaan te maak, het nog altyd verskillende belange gehad. Verskillende dele gehad waarop hulle aanspraak gemaak het, wat hulle in stryd met mekaar gebring het. En dit sien ons in die persone van Kain en Abel. In hulle verhouding sien ons die konsekwensie van wat gebeur in mense se lewens as hulle die verbode vrugte eet en hulle self so tot God van hulle eie lewe verklaar. Ons lees die skrikwekkende gevolge in die woorde. Kain het met sy broer Abel gepraat en toe hulle in die veld was, het Kain vir Abel oorweldig en hom doodgemaak. As 'n mens ooit wonder wat gebeur as jy die sonde, as jy jou eie God steel, vrye teels gee, dan sien ons dit in hierdie heel vroegste verhaal. In een generasie verword die eet van verbode vrugte waardeur mense hulle self tot God verklaar het. In een generasie vererger dit tot een broer wat sy ander broer doodslaan. Want as ek die reg het om my teen God se wil te weerstaan, as ek die reg het om my eie God te wees, waar ek kan besluit wat ek sal eet en wat ek sal doen, dan is net die volgende tree dat ek die reg het om self te besluit wat ek met my broer sal doen. As hy my kwaad maak, as hy meer het as ek, dan slaan ek dood eenvoudig sy skedel in mekaar. En dan lees ons dat nadat Kain en God met mekaar oor hierdie oortreding gepraat het, dan staan daar. En Kain het van die Here af weggegaan en hy gaan woon in Nod, oos van Eden. Sy pa en ma het oos van Eden gebly en nou bly Kain nog verder oos. En so word die begrip oos van Eden baie meer as net 'n plek op 'n kaart. Dis 'n toestand van menswees. Om oos van Eden te wees, is die skrywer van Genesis 'n manier om te sê dat die mens is nie waar God hom bedoel het om te wees nie. Hulle is nie in Eden nie.
Die mense toestand is nie soos God dit bedoel het nie. Die vrede en die harmonie en die intimiteit met God is weg en dit veroorsaak niks minder as 'n groot klomp stikkendheid in hierdie wêreld. Adam en Eva en Kain en Abel en elke mens het hulle uiteindelik op dieselfde plek bevind. Oos van Eden. Oos van daar waar God hulle so graag wou gehad het. Oos van waar hy hulle gemaak het om te wees. En dit alles begin met die happie aan 'n verbode vrug waardeur die mens homself tot God verklaar. Dis interessant dat die skrywer dit beskryf dat Kain daar oos van Eden gaan woon het. As vertalings wat sê hy daar sy tente gaan opslaan. Oos van Eden het sy permanente tuiste geword. Hy het as het ware vrede in sy hart begin kry dat dit is nou maar soos dinge is. Hy is nie in Eden nie. En hy sal seker nooit weer daar wees nie. Hy sal nie weer 'n verhouding met God beleef soos sy ouers daar in Eden nie. En is seker op maar reg so. Dis die realiteit en dit aanvaar hy so. En nou broeders en susters, in die volgende paar weke gaan ons sien hoe die mensdom eintlik konstant al verder en verder van God se Eden af beweeg. Al verder en verder oos van Eden beweeg. Dis die toestand van die mensdom oor millennia. Soos Kain het mense nie net oos beweeg. Hulle het hulle tente daar gaan opslaan. Hulle het vrede begin maak dat dis nou maar ons toestand. Hulle het selfs tevrede geword dat ons ver van God af leef. Tevrede dat ons lewens en ons wêreld stikkend is. Tevrede dat ons maar kan eet van die verbode vrugte en self ons eie God word wat self sal bepaal wat in ons lewens gebeur. Ons het tuis geword oos van Eden. En al hierdie agteruitgang het begin met een. Maar alhoewel ons as mense daarmee vrede begin kry, het God nooit daarmee vrede gekry. Hy het konstant probeer om daardie kloof tussen hom en die mense te oorbrug, om weer sy hart te kan beleef, om weer nabyheid en intimiteit met hom te kan beleef. En oor die volgende paar weke sal ons sien presies hoe God dit probeer doen het. Alles het skeef geloop met een happie aan die verbode vrug. Maar op die laaste aand voor Jesus se kruisiging vind daar iets plaas wat wys dat alles, dat hierdie hele toestand van oos van Eden wees, hierdie toestand waar mense ver van God af is, dit is op die punt, God is op die punt om dit radikaal te verander. Jesus en sy volgelinge hou 'n ete saam. 'n Baie simboliese ete. En Jesus neem die ongesuurde brood en hy breek dit en hy sê vir elkeen om 'n stukkie daarvan af te breek en te eet. Want dit is die teken van sy liggaam wat gebreek gaan word. En hy vat die beker met wyn en hy gee dit vir elkeen om daaruit te drink, want dit is die teken van sy bloed wat gaan vloei om versoening te bring, om daardie kloof tussen God en mens te oorbring. Elkeen moet 'n happie vat en dit moet deel word van hulle liggaam. In 'n sekere sin moet daardie happie aan daardie paasmaaltyd dien as 'n teken van herstel, as 'n teken van die heelmaak van die gevolge van daardie heel eerste happie onder die koelte van die verbode boom. Jesus se liggaam wat aan die kruis gehang het, terloops, die kruis wat partykeer in die Bybel ook beskryf word as die boom van die lewe. Hy hang juis daar vir alle mense oor alle tye wat hulle self oos van Eden bevind.
Mense wat nie is waar God hulle bedoel het om te wees. Hy het nie vrede met hulle toestand van gebrokenheid en hy self word mens en hy kom gee homself. En as teken dat hy homself gee, stel hy 'n maaltyd in waar mense wat dalk op daardie stadium so ver oos van Eden kan leef, wat ook so ver van God se bedoeling met hulle af is, dat daardie mense deur 'n happie brood en deur 'n slukkie wyn kan beleef, maar God het ook vir my 'n ander opsie oopgemaak. Ek hoef nie meer my tente oos van Eden te gaan opslaan. Ek hoef nie meer vir God weg te kry tussen die bosse van my lewe. Al het ek al hoeveel keer in my lewe dan bewuslik gekies om aan my eie wil gehoorsaam te wees en vir myself my eie God te word. En dan het ek in die simboliese taal van Genesis, net soos Adam en Eva van daardie verbode boom geëet, is daar nou vir my 'n ander hap wat my wil verseker van God se liefde en sy vergifnis. 'N hapie wat sê dat hy my weer wil herstel in die paradys in 'n intieme verhouding met hom. Ja, daar is werklik twee hapies met twee totaal verskillende gevolge. Die een veroorsaak afstand met God en stikkendheid in mense se lewens, maar die ander getuig van 'n ander moontlikheid. 'N God wat jou kom soek het. 'N God wat jou kom haal het daar waar jy wegkruip. Nie om jou te straf, maar wat jou iets wil laat proe van vergifnis en van herstel en van heelwording. 'N God wat jou nabyheid en intimiteit met jou wil laat beleef, met hom wil laat beleef. 'N God wat sy lig in jou donker wil laat deurbreek. En dit alles gebeur omdat ons God nie vrede kon kry met die feit dat ek en jy onsself oos van Eden bevind. My broeder en suster, as jy vanoggend hier kom aansit, besef waar jy jou bevind. Besef hoe ver oos van Eden jy regtig is. Maar hoor dan die roepstem van God, wat jou roep om te kom aansit. Al het jy dalk van die verbode boom se vrugte geëet, al is jou lewe dalk hoestikkend. En as jy hier aan die tafel sit, as jy die happie brood en die slukkie wyn neem, hoor dan dat jou Here vir jou sê dat dit jou sy liggaam en sy bloed is waardeur jy herstel kan word. Hy het nie vrede met waar jou tente opgeslaan is. Hy het jou kom haal. En hy wil jou wys hoe graag hy weer Eden vir jou wil laat deurbreek. Hy wil so graag sien dat jy weer saam met hom stap, sy liefde en sy nabyheid kan beleef, presies soos hy dit bedoel het van die heel begin af. Amen. Kom ons luister nou na God se wil vir my en jou lewe. En daardoor sê en sien ons eintlik waar ons tente opgeslaan. En ons luister daarna soos ons dit vind in Deuteronomium 5. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie.
Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Heere jou God, is een jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders en aan die derde en vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Heere jou God nie eindelijk gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam eindelijk gebruik nie ongestraf laat bly nie. Onderhou die Sabbatdag, dat jy dit heilig soos die Heere jou God jou beveel het. 6 dae moet jy arbeid en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd of jou os of jou esel of enige dier van jou of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou diensknegt en jou diensmaagd kan rus soos jy. En jy moet daaraan dink dat jy in Egipte land die slaaf was en die Heere jou God jou daar vandaan uitgelei het hier een sterke hand en een uitgestrekte arm. Daarom het die Heere jou God jou beveel op die Sabbatdag te hou. Eer jou vader en jou moeder soos die Heere jou God jou beveel het, dat jou daan verleng mag word en dat het met jou goed mag gaan in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. En jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. En jy mag nie jou naaste se huis na jou naaste se huis aankom nie. Of sy landerye, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Ook ons kry dit nie reg in God se wil te gehoorsaam soos hy vra nie. Dit beteken dat ons in symboliese taal ons ook oors van Eden bevind. Kom ons bely dit voor God. Jullie sing van Psalm 230 verse 1 tot 3, waarna ons weer onze plekke inneem. Thank you.
sy dood saam met sy disippels brood en wyn geneem en gesê dat hulle dit moet gebruik tot sy gedagtenis. Daarom vier ons die nagmaal. Die nagmaal is een van die kerk se twee sakramente tot versterking van ons geloof. Met die tekens van brood en wyn verseker Jesus Christus ons deur sy Gees van ons gemeenskap met God en met mekaar. By die tafel van die Here is ons ook saam om God te verheerlik. Ons glo dat die Here deur sy Gees by hierdie feesmaal teenwoordig is. Wanneer ons die brood en wyn ontvang, herinner dit ons dat ons verlos is deur die dood en die opstanding van Jesus Christus. Deur geloof in Jesus Christus het ons saam met hom gesterf en staan ons saam met hom op tot 'n nuwe lewe. Die nagmaal wil ons daarvan verseker dat ons aan Christus deel het. By hierdie maaltyd rig die Here ons hoop ook op die hemelse feesmaal, saam met God en al die gelowiges. Ons behoort vir ewig aan God. Daarom hoef ons niks te vrees nie. Christus is die een wat was, wat is en wat kom. Die Here van die toekoms. Rondom die tafel word die gemeenskap van gelowiges sigbaar. Ons het immers almal deel aan hierdie brood en wyn. Die liefde wat God aan ons skenk, bind ons aan mekaar. Voor ons by die tafel aansit, moet ons onsself eers ondersoek en afvra of ons bereid is om deur ons doen en late hierdie band van liefde te versterk. Ons is bewus van ons eie sonde en het berou daaroor. Omdat Jesus Christus ons vergewe, mag ons by sy tafel aansit. Die deelname aan die nagmaal wil ons opnuut van sy genade verseker. En wanneer ons van die tafel af opstaan, stuur God ons om wêreldwyd te getuig van sy versoening, sorg en liefde. God versorg ons met hemelse en met aardse brood. Kom ons versorg uit dankbaarheid ander ook so. Ek gaan net na onder. Broeders en susters, u word hartlik uitgenooi om hier by die tafel van die Here te kom aansit. Belydende lidmate van ons gemeente, maar ook belydende lidmate van ander gemeentes van ons kerk en ander kerke wat op dieselfde belydenisgrondslag as ons staan, is welkom om saam met ons by die tafel aan te sit indien u die vrymoedigheid sou hê om ook in u eie gemeente nagmaal te gebruik. Ons reëlings is soos altyd dat ons van die sykante af van vooraf sal aansit. Daarna sal ek vir die middelblok aandui wanneer hulle kan kom aansit. As u nie na die tafel toe kan kom nie, maar verkies om in die banke bedien te word, sal dit met die eerste tafel gebeur. Kan ek net sien wie van u sal nie na die tafel toe kan kom nie? Steek net die hande op asseblief. Ja, ek het gesien. Goed. As die diakens nader kom nou na u toe, wys maar net weer die hand, dat hulle net kan onthou waarom vir u tel. As u verkies om nie uit die gemeenskaplike beker te drink nie, kan u die beker net aangee na die volgende persoon toe en dan een van die kelkies neem. U sal sien dat daar wyn en druiwesap by die voorop op elke tafel beskikbaar is. Broers en susters, ons gaan telkens net na almal die brood en wyn ontvang het en dit gebruik het, gaan ons 'n lied sing. Ons gaan vanoggend Vonklied 30 sing. Die teks van daardie lied sê, al die donker is nooit net donker in u sig. Vir u is die nag net soos die dag, net so helder soos die dag. En daardeur gaan ons iets probeer sê, dat ook wanneer dit donker is in ons lewe, ook wanneer die sonde donkerheid in ons lewe veroorsaak, wanneer ons onsself daar oos van Eden bevind, dat ons kan weet dat vir God is daar die donker nooit net donker, maar is juist in Jesus se kruis en sy opstanding, sy sterwe en in sy oorwinning, waar daar ook lig in die donker kan deurbreek. Ek gaan dus nie
vanoggend 'n teks lees terwyl die brood en die wyn aangestuur word nie. Dis juist die tyd waar u rustig in stilte kan luister of in stilte kan nadink oor waar jy jouself op hierdie oomblik in jou verhouding met God bevind. Broeders en susters, laat ons nie ons gedagtes rig op die uiterlike tekens van brood en wyn, maar op die betekenis daarvan, naamlik die versoening in Jesus Christus, ons Here, wat ook vir ons die nuwe moontlikheid oopgesluit het, wat ook vir ons 'n ander opsie gegee het as om ons tente oos van Eden op te slaan. Kom broers en susters, alles is gereed. Kom na die tafel van die Here en kom sien en smaak dat die Here goed is. Is nog twee sitplekke. Die brood wat ons breek, dui op die deelgenootskap wat ons het met die liggaam van Christus. Nee, eet almal daarvan. Dink daaraan en glo dat sy liggaam vir jou gebreek is tot volkome versoening van al jou sonde. Doen dit tot sy gedagtenis. Die beker van danksegging waarvoor ons God dank, dui op die deelgenootskap wat ons het met die bloed van Christus. Nee, drink almal daaruit. Dink daaraan en glo dat sy bloed vir jou gevloei het tot volkome versoening van al jou sonde. Doen dit tot sy gedagtenis.
Broeders en susters, alles is gereed. Kom na die tafel van die Here en kom sien en smaak dat die Here goed is. Om net hier in die voorste rij sit, ons kom nou by die volgende tafel. Die brood wat ons breek, dui op die deelgenootskap wat ons het met die liggaam van Christus. Neem, eet allemaal daarvan. Denk daaraan en glo dat sy liggaam vir jou gebreek het tot volkome versoening van al jou sonde. Doen dit tot sy gedagtenis. Die beker van danksegging waarvoor ons die Here dank, dui op die deelgenootskap wat ons het met die bloed van Christus. Neem, drink allemaal daarin. Denk daaraan en glo dat sy bloed vir jou gevloei het tot volkome versoening van al jou sonde. Doen dit tot sy gedagtenis. Thank you.
sykant is die heel agterkant kans gee voor die middelblok om aan sit. Alles is gereed, broeders en susters, kom sien en smaak dat die Here goed is. Daar is nog 3 sitplekke daar, nog 2 sitplekke hier. Die brood wat ons breek, dui op die deelgenootskap wat ons het met die liggaam van Christus. Neem, eet almal daarvan. Dink daaraan en glo dat sy liggaam vir jou gebreek is tot volkome verzoening van al jou sonde. Doen dit tot sy gedagtenis. Die beker van danksegging, waarvoor ons die Here dank, dat hy op die deelgenootskap wat ons het met die bloed van Christus. Neem, drink allemaal daarin. Dink daaraan en glo dat sy bloed vir jou gevloei tot volkome verzoening van al jou sonde. Dien dit tot sy gedagtenis. Thank you.
Kom na die tafel van die Here en kom sien en smaak dat die Here goed is. Is nog heel party plekke aan hierdie kant, is daar nog iemand is wat wil aansit? Die brood wat ons breek, dui op die deelgenootskap wat ons het met die liggaam van Christus. Neem, eet almal daarvan. Dink daaraan en glo dat sy liggaam vir jou gebreek is tot volkome versoening van al jou sonde. Doen dit tot sy gedagte is. Die beker van danksegging waarvoor ons die Here dank, by op die deelgenootskap wat ons het met die bloed van Christus. Neem, drink almal daaruit. Dink daaraan en glo dat sy bloed vir jou gevloei het tot volkome versoening van al jou sonde. Doen dit tot sy gedagtenis. Thank you.
alles is gereed. Kom na die tafel van die Here en kom sien en smaak dat die Here goed is. Die brood wat ons breek, dui op die deelgenootskap wat ons het met die liggaam van Christus. Neem, eet almal daarvan. Dink daarom en glo dat sy liggaam vir jou gebreek het tot volkome versoening van al jou sonde. Doen dit tot sy gedagte. Die beker van danksegging waarvoor ons die Here dank, dui op die deelgenootskap wat ons het met die bloed van Christus. Drink almal daaruit, dink daaraan en glo dat sy bloed vir jou gevloei het tot volkome versoening van al jou sonde. Doen dit tot sy gedagtenis. Sing ons daarna gesang 297 al drie die verse as ons slot sang, ontvang die seën van die Here en dan sluit ons ons diens af met die Onse Vader gebed. Kom, laat ons saam bid. Here,
grote Here, U het vir ons 'n ander moontlikheid oopgebreek. U het die Seun gegee, Jesus het homself gegee, Hy het sy liggaam en sy bloed gegee, en op so 'n manier het ons die lewe gekry. Dankie dat ons dit mag glo, en dat daardie geloof weer bevestig kon word en versterk kon word hier om die tafel, as U vir ons die bevestiging gee, dat dit wat gebeur het was ook vir ons. Dit was ook sodat ons nie meer oos van Eden hoef te bly, maar dat ons verhouding met U heel kan wees. Dat ons naby aan U kan leef, nabyheid met U kan ervaar. Kan leef soos U dit bedoel het van die heel begin af. In hierdie lydingstyd wat ons nou aan die begin van staan, bid ons Here dat U ons sal help om ook in hierdie tyd ons oog gerig te hou op U. Dat ons konstant herinner sal word om weg te kyk van die aardse dinge, maar U raak te sien. En uiteindelik ook op so 'n manier vir U te lewe. In die naam van ons Here vra ons dit. Amen. Elke oomblik van elke dag. Amen.